Ek wil gaan begin met 'n storie. 'n Storie wat ek net dalk ken, maar ek dink is nodig vir die preek om dit te verstaan. Daar het vertel, dit was net so vir die bazaar, dat hulle vir die baas koekbakker vir die dorp gevra het om vir die bazaar 'n koek te bak. En dit is wat dit by Tekkie mos in mense lewe werk, as die Vrydag vir die bazaar 'n baie dol dag. En sy het gesikkel by al die dinge uit te kom, en so sê ek onder andere toe na die koek hier oorgesit, as sy toe nie die dom gehou van die load shedding van die krag onderbrekings wat sy plaasvind het. En toe met die krag onderbreking waar al was, die koek nou plat geval. En toe sy nou by die huis kom, en sê die koek het plat geval, maar sê sy nou, was nie nou genoeg tyd om 'n ander koek te bak. Nou moet sy een of ander plan maak, want sy het beloof, sy het haar woord gegee, sy sal 'n koek gee vir die bazaar. Besluit sy, sy vat ons sommer een vir die ou varke. En sy gaan hom so mooi indruk in haar die gat, en sy sal hom goed met asiesoeke mooi maak, so dat niemand sommer nie kan sien, hier is groot fout in die koek nie. Maar sy sê toe ook vir haar man, man, my liewe man, jy moet my asseblief help, ek gaan groot in die moeilikheid wees. Môre by die bazaar, moet jy asseblief daar gaan staan, daar met jou hand op die koek. Soos die dominee sê, amen, dat jy daar koek kan koop. Nou goed, sy beloof toe vir haar, maar hy sal dit nou doen. En toe die, kom die bazaar, en die oomie staan toe nou daar met sy hand op die koek, en toe die dominee sê, amen, toe kom daar een vriend van hom, daaraan, wat hy jare laas gesien het, en die ou sê, baie nie, ek is so blij vir jou te sien, hoe gaan dit vir jou? En daai oomie, toe dit gebeur, toe gaps iemand die koekie onder sy hand. Hy het eerst mooi gesê, met het gevat het nie, want toe is die koek weg. Toe weet hy, nou is die groot in die moeilikheid, is die vrou, en nie die oom wat hy gaan verduidelik as die vrou. Maar goed, dit is nou saandag by die bazaar. Maandag. Maandag was hy die burgemeester se vrou, wat vir jaar het. En sy het een klompie van haar vriende, sy nou genooi, vir die teedrinkery, is nou 30 teedrinkery, met die fancy koppiekies en al sulke goed. En so, het sy nou die fans, die goed is mooi uitgepak, en wat die koek is daar? Die tannie is goed, maar die tannie was ook genooi. En sy, toe sy haar koek daar sê, toe begin die zweet soms so baie aftak, toe weet sy, hier is nou moeilik. Maar sy, terwyl hulle daar sit, en sy wonder wat is, en nou maar, toe sê een van die mense wat ook daar is, vertel hy maar, hier, dit is een mooi koek, wat het gekry? Sy sê, nie, toe maar, weet, dit is niks nie, ek het volgend opgestaan, en gaan vinnig hierdie koekie gebak. En die punt van hierdie story is, moet nie jokie, dit is nou my ding. Nummer 2 is, moet nie probeer om ander mense te beïndruk. Nou ek vervolgend vir ons lees uit Psalm 1. Nou hierdie Psalm, ek sal sommer die volgende stukkie ook sê. Hierdie Psalm, kan my sê, is die inleiding vir die hele Psalmboek. As mens mooi kyk daar in Handelinge 13, dit is vers 33, staan daar dat Psalm 2 eintlik die eerste Psalm is. Nou hoe sê Psalm die inleiding, ek mens kan sê amper so die voorportaal. Want hy praat van twee mense. Twee mense die godloses en die regverdiges. Iets wat ons dwars deur die Psalm boek kry. Die regverdiges in die 150 Psalms kry ons so 140 keer die woordjie regverdiges. En van die godloses kry ons 90. Hierdie boekie was van onsself op ons daai boekie te lees. Dit was 21-jarige geskenk wat hulle van Hein gegee. So dit is die somme net een boompie nie, is die boompie met een story, en dit is nogal een dier boompie. Maar kom, laat jy so, jou gevolg. Skies? Hy is nie bezorgd nie, hy is afgeskeep, kan jy sê, hy het nie genoeg waarde gekry. Dit is somme baie dat ek sê hierna kyk, dat mense kon sê, het help nie, jy los om so in hoop, maar dat hy sy recht kom nie, dit gaan net een vooruit die werk nie. Vir die arme boompie, om probeer maar weer voor dat plan. Ek sal nie meer na verwag. Maar weet, hierdie kan een deel wees van my lewe, en van jou lewe. Ons hoor ons die laatste tyd die mense praat van selfies. Wie het al een selfie genoem? Toe kom, hoe kom, weet ek nou jy selfie genoem? Maar daar was niemand anders nie. Niemand anders wat vir jou wil afneem. So met ander ek, die kind was myself nie stop nie oor die laatste tyd, nie? Wat wil sê, ek was hier so, en dit is hoe het lyk, is dit reg? En op plaas ek om daar op Facebook, hierdie
vriendelike gesiggie van my. Ek wil volgens vir jou vra, hoe lyk jy lewe regtig? Maar ek wil dit doen deur twee onskuldige vrae sommer net vir jou te vra. Die eerste vraag is, hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit regtig met jou? As die dokter nou vir jou sou vra, jong, hoe gaan met jou? Dan weet jy, hy wil weet hoe gaan dit met jou organe, jou liggaam en so meer. As jy afspraak het met die dokter, die help nou regtig waar die jy gekom jou. Nou as ek 'n maagpyn het, moet ek probeer 'n mooi gesig opsit van ek ons nou die wêreld op te sê, "Ai dokter, nie gaan baie krap met my." Want eintlik gaan dit ek moet nou maagpyn of hoofpyn of wat ook al of 'n hartprobleem. Beste sou wees, dis eerlik. Nou as jy dominee nou vir jou so vra, "Hoe gaan met jou?" Dan vra ek gewoonlik vir jou, "Hoe gaan dit regtig met jou?" Nie waar nie. Dis die eerste vraag wat ek wil vra. En die tweede vraag wat ons gewoonlik vir mense vra is, wat maak jy? Waar mee is jy besig? Nou nie, vir Psalm 1 begin met die woorde, dit gaan goed met die mens. En dit is iets wat ek hier baie maklik sê. As mense vir jou vra, hoe gaan dit? 9 uit die 10 keer gaan jy sê, dit gaan goed met my. Nie waar. Maar gaan dit regtig goed met jou? Of is dit iets wat jy maar net sê, met die gewoontheid, of iets wat jy sê, om jy graag wil hê, dit moet met jou goed gaan. Nou sê die Bybel, dit gaan goed met die mens. Maar dan begin eers negatief. Dis interessant, wat praat hoe goed gaan, maar dan begin eers negatief. Hy sê, ek gaan goed met die mens, wat nie sy oor gee vir die sinnig is en die godeloos is nie. Daar oor, wat nie, luister, nou, ander mense se raad nie, en wat nie ingestel is, wat gaan die mense van my sê nie. En hy sê dit positief, hy sê dit gaan goed met die mens, dat sy vreugde vind, in die woord van die Here. Nou moet jy mooi hoor. Hierdie gedeelte sê, ek moet nie die woord van die Here hoor nie. Hy sê, ek moet dit onthou. En hoe gaan ek dit onthou? Dier het gereeld op te haal, het is ons soos wat ek leer. Hoe meer ek het herhaal, hoe beter onthou ek, want dit moet nie net daar bly. Dit moet ook uitgelewe word. Ek moet ook gehoorsaam wees. Iemand het gesê, walk your talk. Nou lees ek van die Bybel, een paar interessante dinge, jy kan gou saam met my daar kyk. Iemand het gepraat oor die Bybel, dat die Bybel is soos 'n touleer, wat uit die reddingshelikopter nou onderval, of soos 'n lewensboei van die reddingsboot, as jy in die stormsee van die lewe wil verdrink, of soos 'n lig wat verheerskyn, want dit pikdonker rondom jou word. Woord is soos brandstof, as die lewe jou leegdap, en jy dryf om te stagneer. Hoor jy, jy gaan staan, stagneer, jy mens moet nie op jou leer, jy moet nie op jou beweeg nie. En die volgende is die vriend wat jou aanmoedig om aan te hou, wanneer jy wil touw opgooi. Jy ons sê met die keer, as ons praat oor geluk, en sê geluk is die minimum pijn en die maximum plezier. Het jy dit al gehoor? Maar nou net, dit word baie goed, dit werk nie so nie. Want mense wat die dink gaan maak, sê my plezier en vir partijkie, vir morgen, daar rechtig waar nie soos iemand, met goede vreugde nie. Ons hoor betekie mense sê, die gras aan die kandidraad is groener. Het is een baie goeie vriend wat sê, het stel groener aan die kandidraad, omdat jy hierdie kant van die draad nie genoeg water gegeet. En dit is voor so, die woord wat jy heel dag dink. En daarom hoor ons volgend, geluk is nie net om nie die verkeerde ding te doen nie. Geluk is, ek vind het in die ek vreugde in die woord van die Here. Ons kan ook praat van die brood van die lewe. Anders, ek my lewe soos hierdie dingetjie. Anders, leef ek afgeskeep, het ek nie gekry wat ek nodig het. En nou gee die Bybel vir ons een baie mooi deel van wat ek kan wees. Ek praat van iemand wat die Bybel, sy vreugde van die Bybel, is soos een brood wat verplant is. Ek praat nie specifiek van verplant is, dit beteken die Heere my lewe kom verander en dat verplant laat waterstrome. Nou laat waterstrome beteken nie net dat ek vir God vertrou nie, dat ek een lewensbron heb. Dat die Heere vir my sorg, is ons maar net doodgevallig logies,
'n boom wat langs water staan, gaan blare hê en hy gaan vrugte dra, sê 'n vrugteboom is, kan ons nie anders doen nie. Want hy sê die Bybel nie net dat hy gaan vrugte dra nie, hy sê op sy tyd. Hy sê ons gaan getrou wees en betroubaar wees. Kom ons kyk gou weer, wat is hierdie goeie? Ons lees, die Here wil hê ek moet 'n lewensbron hê. Ek wil hê dat ek iemand moet wees wat getrou is, betroubaar is. En nie sommer nie, wat vrugte dra, wat blare het. En sê die Bybel, so is die goddeloses nie. Hulle is so skaaf, as die Here oor hom moet oordeel, dan sal hulle skuldig en hulle nie deel in die gemeenskap van die gelowiges nie. En weet wat is interessant hier, my vriende? Hier word gepraat van net van een van twee soorte mense. En daarmee wat die Bybel sê, ek is of 'n regverdige, of ek is 'n goddelose, daar is geen ander middelweg nie. Wat ek hier moet raak sien, as jy gepraat word van die regverdige, word daar nie gesê hy sonde sonde nie, of sy sonde sonde nie. En as daar gepraat word van die goddelose, word daar ook nie gesê in hierdie psalm dat hy of sy slegte dinge gedoen het nie. En kom ons lees 'n bietjie vir 'n oomblik eerlik. As ek hoor van 'n regverdige, waarin lê hy? Ek dink ons dink dadelik aan ons, ek en jy. Nee, ons is die goeie mense. Ons doen nie dit nie, ons slaap nie rond nie, ons steel nie, en allerlei verskriklike dinge nie. Maar dit is nie wat hierdie gedeelte sê. Hierdie gedeelte sê regverdige is iemand wat die Bybel lees, wat dit onthou, en wat daar volgens leef, wat gehoorsaam is. En die gelose, hoe as is dit dadelik oor, dan dink ons aan die verkragters. Ons dink aan die moordenaars, ons dink aan die skelms, die diewe. Ons dink aan die mense wat skinder, wat slegte dinge doen. Wat staan nie? Wie wat word hier gesê van gelose mense? Wanneer praat die Bybel, ek is 'n gelose mens, as ander dinge belangriker geraak het as die Here. As ander mense se siening van my belangriker geraak het. Of wanneer ek net my eie kop vol en nie na die Here luister nie. Wanneer ek leef asof God nie saak maak en nie tel nie. En nou moet ons baie versigtig wees voordat ons nou sommer vinger wys en sê dis ander mense. En ek wil tog vir jou vra, jy is hier by my, vra nie, het jy nie, ek wil vra, is dit jou padkaart, is dit die GPS, en natuurlik is dit die padkaart nie gevolg, ek gaan op ons nie eenvoudig verdwaal, is ek iemand, soos wat ek my geskiedenis leer, die woord van die Here gepredig in my kop herhaal, so dat ek kan deel raak van wat ek dink, so dat ek so kan gaan leer. Ek sien, lyk vir my, dit sal een wil sê, ek het keuse, ek is nie uitgelewe nie, ek is nie slagoffer van omstandighede nie, ek kan kies, wat hoor die mense by my, wat sien hulle van my, iemand het gesê, ek en jy, is die vyfde evangelie, hoe weet ons, ons kry nie evangelie, ons kry ons Matteus, Markus, Lukas, Johannes, en dis het ek, want ek is ons die een, wat gaan leef, soos 'n Christen. Partykeer kom die mense in die kerk nie, want hulle sien vir jou. Hulle lees die Bybel nie, want hulle sien vir jou. Ek lees iemand het gesê, Christus is seer vir jou, is nie wat hy sê nie, maar wat hulle doen. Is ek iemand wat my vreugde vind in die woord van die Here? Onthou ek wat die Here vir my sê, en is ek gehoorsaam, want as ek dit doen, gaan ek groei. Ek en jy wil ons graag groei in geloof, nie waar nie. Dis die manier waarop ons gaan groei. Dis goed vir my om die Bybel te lees. Dis wat ek nodig het, as ek lyk soos hierdie plantjie. Ek het nie genoeg gekry nie. Ek is afgeskeep. Maar weer is so goed vir ander. En sien, ek is mos nie net hier nie. Ek is mos hier, sien vir my, maar sien vir die nasies. Jy word gepraat van 'n boom wat blare het en vrugte. Jy is mos versel nie. As dit baie warm is, het lekker om onder die boom te gaan sit in sy skaduwee. Goed, om daar te gaan rus. Vrugte. Vrugte is mos ook daar verander om die lewe van hulle mooier te maak. Nou is die vraag nie, kan dit? Kan dit gebeur dat ek wat op die oomblik my lewe beleef as soos hierdie boom nie?
dat ek kan word soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat groei en wat iets beteken. Nie dat word vertel, dat die dorpie Vredenburg, nou, wie van julle was nou Vredenburg? Was julle al daar? Goed, hulle is vertel vir my, dat die, hierdie dorpie se naam was blykbaar Strydfontein. Het jy dit geweet? Nou, hoekom was dit so? Die oom nie weet. Hy is vir hom, dink jy dat jy het veel land afgeleid vir hom, dan nog opblij. So ek jokkie, nee. En die rede hoekom het Strydfontein was, die mense het gerusie en beklei oor water. En toe die kerk gekom en gesê, maar mense, julle kan nie so leef nie. Dit is nie die Here wat julle moet leef nie. En toe kom, help my die mense by mekaar kom en daar daar versoening kom. En toe verander hulle die dorpse naam na Vredenburg, waar daar vrede is. As dit in die dorp kan gebeur, kan dit baie beslis ons in jou lewe ook gebeur. Mense kan van 'n goddelose verander na 'n regverdige toe. Die vraag is nie eenvoudig hoe. Drie eenvoudige dinge. Die eerste een begin, vertrou die Here. Dis ons wat geloof is. Ek kyk saam met my by Johannes, so ons wat geloof is, ons kennis, vertroue en instemming, nee. Vertrou die Here. Laat hy vir jou sorg. Wees jy net gehoorsaam. God sê dit, I believe it en hy sê dit, dan doen ek dit. Wat my vraag is, daarmee wil ek afsluit, is jy tevrede met hoe jou lewe op hierdie oomblik is? Jy is tevrede met die selfie wat jy sien. Lyk jy soos hierdie boom? Of wil jy graag groei? Soos 'n boom wees met 'n lewensbron. Die verskil maak. Dit lyk vir my die Here wil sê, jy het die keuse. En nou wil ek vir jou uitnooi. Ek wil vir jou uitnooi, as jy graag wil groei, om jou Bybel te lees. Gereeld te lees. Maak ek jou heel, heel belangrikste afspraak. Maak ek jou padkaart, jou GPS vir die lewe. Dit wat jy by die Here gehoor het vanoggend, dat dit by jou kop afspeel. Herhaal dit. Dat jy kom daarvan volg. Dit is baie goeie ding om my tekst te herhaal. Want wat ek dink, is wat ek gaan doen. Onthou dit. En wees gehoorsaam. En jy gaan agterkom, jy is besig om te groei. Jy gaan agterkom, jy het 'n lewensbron. En Jesus het ons gekom, so dat jy lewe kan en oorvloed nie sommer nie. Jy gaan agterkom, die Here gebruik vir jou, om 'n verskil te maak in ander mense se lewens.